Goeiemôre, Dok Matwat praat. Ek staan en kyk na 'n bejaarde man wat staan met 'n viool en hy is besig om hierdie viool te speel. En die mense wat verbystap, party gooi ietsie in die hoed in en 'n party mense stap maar net verby. Maar dan is daar ander wat weer stil staan en ek kyk en ek sien klein dogtertjie, seker 4, 5 jaar oud. En terwyl hierdie ou baas besig op sy viool, is hierdie dogtertjie besig om te dans. En sy dans op die maat van die musiek en die rokkie swaai heen en weer en sy geniet haar musiek. En dit is vir my so duidelik dat dit gebeur so in die werklike lewe. Die musiek word gespeel en die musiek kom van bo af en ons kan besluit, ons luister na hierdie musiek wat van bo af kom of ons ignoreer die musiek of ons dans saam. Jesus het die lewe vir ons aangenaam gemaak en daar's heerlike musiekklanke wat tevoorskyn kom en ons moet dans tot die heerlikheid van die koning en hy maak vir ons die mooiste, die helderste musiek. Sien dit raak, die lewe is eintlik 'n lied, die lewe is gemaak om te dans, moenie ignoreer nie, maar dans, dis heerlik om te dans voor die koning van konings, dan tot stans tot sy verheerliking. Herlewingsgroete.